So, baie keer in ons lewe is dit nie so nie, dat, soos ek nou gesê het, ons kry fisiese merke, né? Maar so kry ons emosionele merke, en geestelike merke, ok? Hier is een voorbeeld. Ek gaan kerk toe, ek worship, ek steek my hande op, maar die mense achter my lag vir my, omdat ek my hande opsteek, en ek kry een merk. Ek date iemand, ek het een meisie, ek is op school, graad 10, ek het een meisie, sy sê vir my, Carl, jy is amazing, jy is great, dis hoe kom ek vir jou gegaan het. Twee dae later, ja, ek denk nie, jy is die een vir my nie. En in die oomblik denk jy, ach, skroef dit. Maar wat doen dit? Het los een merk. Ek wil julle moet sien wat hier gebeur, sien julle wat hier gebeur. So even skielik, sien julle hierdie hemp. As ek en jy gebore is, is ons skoon. Is dit nie sonde as een baba nie, nie? So, baie keer kan mense merke los. So, byvoorbeeld, met alles in jou, is jy lief vir jou opa. Maar toe jy 7 jaar oud was, het hy jou gemolesteer. En het los een merk. Jy sien mense los merke. Jy is lief vir jou ouers met alles wat jy het. Maar hulle sê vir jou, jy is niks werd nie, jy was een fout. Wat doen dit? Dit los een merk. Jy sien, en baie keer vertrou ons mense, ne? Baie keer het ons vriende in ons leven, en ons vertel vir hulle alles. En hulle is daar vir ons. Pieter is my chommie, en ek is lief vir hom, en ek sê vir hom, chomma, yes man, ek is so lief vir jou, dankie. Geef my net een hug. En wat doen dit? Dit los een merk. Want ek vertrou hom, maar hy is nie opreg nie. Hy is kinder van my achter my rug. Het los een merk. En baie keer maak ons merke vir onszelf. Ons kom kerk en ons sê, Here, ek gaan nie loof. Ek gee in my lewe oor aan nie. Here, maar help my. Help my. Geef my asseblief. Help my om los te kom van hierdie situasie. Help my om beter te voel. Môre skuif jou vriendegroep jou uit. En wat doen dit? Dit los een merk. En ons dink, die Heer het my nie steek gelaat. Ek het gebid dat het beter gaan en toe los my vriendegroep my. Maar die Heer weet precies wat hy doen. Hy het precies geweer, hy vriende moet nie meer in jou leven wees nie. Jy het gesê, Heer, maak het beter. Dis precies wat hy gedoen het. Hy het die mense weggevat vir die rede. Ach, en ons doen so baie hierdie ding. Ek is lief vir hom. Ek is lief vir hom. Hy is goed vir my. What's up? Stuur nudes. Jy vertrou hom, want jy is lief vir hom. Môre wyser het vir al sy vriende. Wat doen dit? Dit los een merk. Klein goeikies. Ek gaan die klein goeikies. Jou juffrou sê vir jou, jy gaan dit nooit maak nie. Jy sê vir juffrou, jy sê, ek wil met jou kom praat, man. Ek wil gaan swat in hierdie rigting, help my, wat se vakke moet ek vat? Jy is te dom. En dis stupid, jy lag het af, en jy dink, ach, whatever, hierdie juffrou weet nie waarvan sy praat nie, maar wat doen dit? Dit los een merk. Jy sê, die hartseer ding is, dat ons dink, goeie intenties, ons het allemaal goeie intenties, nee, ons wil nie mense seer maak nie. So, ons sê, jy weet, ek wil die beste vir jou hee. Ek wil die beste vir jou hee, tjoma. Yes, ek dink, jy gaan so great wees. Ek wil hee, jy moet eerst die span speel. En dan loop hy weg. Hulle gaan het nooit maak hee. Wat doen dit? Het los een merk. En uit my eie ervaring uit, baie keer, as gevolg van my lyn van werk, geloof my, ek het al mense seer gemaakt. Ek weet het. Maar ons allemaal groei, ons allemaal word beter. Ons allemaal leer. Ek het al vir mense gesê, dan kom sit hulle voor my. Dan huil hulle. Dan sê ek, ach man, hou net op, jy gaan okay wees. Okay, bid net, dis fine.
En my intensie was goed. Maar wat doen dit? Julle sien waartoe hierdie op pad is, né? Julle sien nou wat ek bedoel. En dan baie keer, dan sê ons, Here, ek sal U loof, maar doen eers hierdie vir my. En wat doen dit? Dit los 'n merk. Dankie julle, geef hulle hande klap. Dit los 'n merk. En ewe skielik, is hierdie hemp nie meer so wit nie. En ewe skielik, lyk ons lewe nie meer so goed nie, ne? En ewe skielik begin ek twyfel, want al hierdie mense het al hierdie goed oor my gesê, en jy dink, ek is te long gone. Ek is te long gone, niemand gaan my help nie. Jy kyk na hierdie merke en jy voel in jou hart dat dit seer, dit is nie lekker nie. En jy dink, ek gaan nooit hier uitkom nie. Maak nie saak vir wie ek wat gaan sê nie, niemand gaan my kan help nie. Ek gaan nie kerk toe gaan nie, want weet wat, ek kry skaam, want ek weet die foute wat ek het. Kyk hoe lyk ek, kyk hoe lyk my lewe. En baie keer, jy weet, ander mense sien dit nie, maar jy weet die merke, en hier is wat ons doen, nee? ons lieg vir onsself, ons sê, nee, weet wat, is ok, dit gaan ok wees, jy weet, as ek net maak asof ek ok is, en weet, niemand hoef te weet dat ek deur die goed gaan nie, niemand hoef te weet, ek is gemolesteer nie, niemand hoef te weet dat die ou dit vir my gesê het nie, jy weet, en ons cover het, weet, en ons gaan kerk toe, en ons is soos, hallo julle, nee, het gaan goed, ach nee, het gaan great, man, ja, jy gaan met die huis, nee, goed, ons cover het op, maar die merke is nie weg nie, soos is dan, ons sê, nee, dit is okay, ek is okay, ek gaan okay wees, weet wat, jy lieg vir jouself, het begin by 'n wit linkie, ek is fine, ek is okay, ek gaan okay wees. En dan môre voel jy erger, oormôre voel jy erger, dan kom jy kerk toe, jy kry 'n fix en jy voel, ach, dis okay, cover het net up, cover net smile, niemand hoef niks te weet nie. Sien julle wat ek probeer sê? En almal dink jy is okay, almal dink jy is fine, jou ouers dink, ach man, sy is net 'n tiener, sy het net streke, gaan oorwaai, maar jy weet van die merke, jy weet hoe jy voel in die binnenkant. Ek beleef het in my hart, soos wat ons aangaan, is iemand hier, jy het vir die Here gevra vir 'n teken, ek sê teken, hoe jy die Here voor vertrou het, hier is jou teken, ek sê nou vir jou. En ek dink die fout wat ons maak is, jy weet, ons kom kerk toe, en ek meen, kom ons wees nou maar eerlik, kan ek sê wat allemaal dink, is baie van hierdie mense kom vir verkeerde redes kerk toe, dit is so, dit is waarheid. Ek het ook toe ek op school was jeug toe gegaan, glad nie vir Jesus nie, maar vir my vriende, was lekker, is rede om nie my huiswerk te doen nie. Maar weet wat, is ok. Want iewers along the line gaan jy iets hoor wat jy moet hoor. Iewers along the line het die Here afspraak met jou. En ek glo, jy sit nie per toeval nie. So as jy wil kom vir verkeerde rede, jy is welkom. Ons deur is oop. Maar ek vertrou die Here dat iewers in jou lewe gaan hy iets in jou hart kom raak. En iets gaan kom verander. So, die lewe los merke, ne? Maar hier is die amazing ding, ons probeer het cover. As ek terug kan gaan na die skrifgedeelte toe, wanneer ons bely, wanneer ons God innooi, jy sien, hier is wat ons doen. Ons vertrou die Here met ons finansies, ons vertrou die Here om vir ons enige werk te organise, maar ons vertrou nie die Here met die seer goed nie. Ons wil hom nie daar inlaat nie. Ons wil hom nie toelaat daar by daai plek wat nog net, hulle verstaan wat ek sê.
En ek geloof vanavond, ek het in hierdie week praat ek met die Here en ek vraag vir die Here, Here, wat moet ons doen vanavond? En hy sê vir my, Karl, wys vir hulle, wat kan gebeur as hulle my inlaat? Jy sien, en ewe skielik, dit is scary hoor, want ewe skielik besef jy, ek is nie meer in beheer nie, en ek kan nie meer goed opcover nie, en ek kan nie meer, jy weet, en betek hier moet jy my jou merke wys, betek hier moet jy vir die wereld sê, kyk jy, kyk waardoor gaan ek, gaan hulle vir jou lach, definitief, gaan hulle vir jou sê, jy is nie goed genoeg nie, definitief, maar is die waarheid, in Godse oor, is jy meer as genoeg. Jy sien, en ons kan cover en cover soos wat ons wil, maar die oomblik wat ons sê, Here, ek kan nie meer nie, ek wil nie meer nie, die Here kom cover nie, hy kom vat weg, en ewe skielik, raak die merke, al hoe minder, jy sien, en wat nou gebeur is, ewe skielik, het ek nie meer so baie goed om my te cover nie, ne? Miskielik is ek nou in een kort mouw hemp en my arms is oop en ek, in die winter is koud, is nie lekker nie, is ongemakkelijk, want het is exposed. Maar het is op die plek wat jy sê, Here, ek het nie meer foute nie. Ek het nie meer goed om weg te steek nie. Ek bring my foute vir jy. Maar die Here jou kom ontmoet en sê, my kind, kom ons vat weg jy merke. Kom ons vat weg jy merke. Kom ons maak gezond. Die merke. En ek wil hê, jy moet hierdie sien, he. Kan jy sien dat daar is nog kolle op my? So hier en daar is daar nog een merk. Kan jy dit sien? Sien jylle? Jy miskielik kom doen die Here iets. En betek hier Frans, maar Here, daai ding wat ek so graag wil vergeet, hoekom kan ek nie daarvan vergeet nie? En ek beleef het so in my hart, die Here kom sê vanavond vir jou, dat ek wil nie hê jy moet daarvan vergeet nie, want jy moet dit eendag vir iemand vertel, sodat hulle by my kan uitkom. En ewe skielik is hierdie nie meer merke nie. Maar is 'n getuienis. Is 'n testimony. Sodat jy kan wys, ja, ek het merke gehad, check. Maar die Here het dit kom gesond maak. Die Here het dit kom gesond maak.